Alright, so my fear of spiders completely exploded now. I don't know if you can see on this video, it's a small little bite on there. I don't know if I need to go to the doctor or what it is, but this bloody thing. Bokkie kolorge asseblief. Jy maak my nie skrik nie. Okay, die nuwe gesin, Johan en sy vrou en sy twee dogters se visas is nou vandag goedgekeur. So hulle sal nou 1 Februarie sal hulle vlieg. Maar die ou is vreeslik opgestres. Hy weet nie waar om te gaan nie. Hy stuur vir my voice notes. Hy weet nie, hy is heeltemal te mekaar. So ek voel net van my kant af moet ek dit net erger maak. So ek gaan vir hom 'n paar irriterende voice notes stuur. Kom ons begin by die eerste een. Luister, net baie belangrik wat julle net moet onthou, pak net pos. Luister, net baie belangrik wat julle net moet onthou, pak net. Nou sê stuur hy terug, ek wag vir jou volgende boodskap. As ek ekskuus man, hy bly die ding het nou afgesny daarso. Onthou net, wat jy nou net baie belangrik net moet onthou, as jy die paspoorte het, moet jy jou goedjies sny af. Ekskuus man, ek weet nie wat dit is met die foon nie. Nee, die skaal wat jy moet doen as jy jou tasse weeg. Dis baie belangrik net dat die tasse gewig. Nou reply, sorry my maat, jou foon se knoppie werk nie lekker nie, ek lag my gat af van die kat. Johan, ek vat jou net 'n bietjie vir 'n pop, man. Ek wil net jou sinewees 'n bietjie meer op jou sinewees sit. Julle kan relax, julle visas is goedgekeur, ons sien vir julle oor 'n maand hier so in Australië. Ja, ek het geweet, ek sê nou net vir my vrou, ek dink Louis vang my nou hier vir 'n ding. Ja, ek het geweet. Ja, lekker Louis. Jy het my gevang daar, hoor. Wat het jy daar? Frikkie was stak. Okay, wat is Frikkie? Frikkie is ons stofsuier. En Lona kry 'n wat kry jy, e-pos of 'n boodskap? 'n Boodskap. Wat sê sy sit vas onder ergens. En nou wat kom jy waarop? Wat is daai ding? Dis jou gemors wat jy het koop. My wat? Wat is dit? Is dit 'n pruik? Jy moet dit afsny, jy moet hom nou hier red. Daar sê, dis beter. Dankie Frikkie. Okay, sê hallo. Kyk vir Irene. Kyk vir Irene. Ja, trek jou gesig. Die mense wat by ons bly, gaan nou by die huis kom. Hier is nou in hulle kamer. Hulle gaan nou daar wees. Ek dink hulle gaan bietjie skrik. Wat is dit? Is jy daar? Ja. Ja. Vir almal vir julle wat altyd vra waar is jou nanas? Hier is jou nanas. Ja. Die brille is oop, hulle is te donker. Reg vir die naweek. Lekker gepak. Alles gereed, alles is skoon. Petrol is vol. Heerlik. Ek wens die mense wil ophou voor my huis park. Ek en Louis het nou so 'n bietjie gaan stap en kyk net hierdie interessante boom met al sy dinge en jong, nou nie uitfriek nie, maar dis wragtig 'n spinnekop. Hierdie land is definitief voor ons wanneer dit kom by tegnologie en veiligheid vir hulle mense, vir hulle werksomstandighede en al daai goeders, maar die freaking trollies irriteer my grensloos. Hierdie trolley het 'n mind vir sy eie, 'n wil van sy eie. Jy kan hom nou los, hy sal sommer net so gaan. Dis lekker. Ek love Australië, maar ek haat die trollies. Party mense het gevra wat se werk ek in Australië doen. Dis net om 'n idee te gee. My werksdescription is stripper. En ek werk op 'n paal. Nee. Ek is 'n stripper. Ek strip hierdie pale uit hulle molds uit. Dus kom ek so lekker vuil is. My werksdescription is stripper, so ek moet my hele lewe nog 'n stripper gewees het. En ek het nie eens 'n liggaam nodig om dit te doen nie. Gaan nou gou skrik maak. Sy weet ek is binne die huisie. Sy weet ek is binne die huisie. Hulle weet ek is binne die huisie. Hulle gaan my broek skuit. Hallo! Alright. Lona is so lief daarvoor om video's te maak oor alles wat gebeur en so alles in Australië. Nou, gister besluit ek toe nou, right, ek bestuur nie meer werk toe nie, ek word by die huis opgetel. So Lona moet nou met die Ford Escape ry. Waarmee ek nou al vir 3 maande ry. Dis hopeloos te fancy vir my, want my ou vuil gat in daai fancy kar. Maar die rede hoekom sy dit nie wou ry nie, is omdat dit 'n groot voertuig is en omdat dit outomaties is. Right. Nou gaan ons gister vir 'n driving lesson. Ry so 'n bietjie rond, whatever, en okay, saak is reg. Vanoggend vat sy die kar. Sy ry vanoggend met die kar skool toe. Geen probleme nie, né? Start hom, ry weg. Geen probleme nie. Vanmiddag 5 uur bel sy my. Ek word by die huis afgelaai. Let wel. Sy kan nie die kar start nie. Okay, ek sê Lona, waar is jy? Sy is by haar klas wat dis 20 km van ons huis af. Ai, dit is nie een nie. Ek sê nou, wat moet ek nou? Moet ek nou stap soontoe? Nou dink ek die ergste. Ek sê vir haar, Lona, trap die briek as jy die kar start. Ja, ek trap die briek as die kar start. En ek later sê ek vir haar, video call my. En ek sê video call, ek sê trap jy die briek as jy hom start? Ja, ek het die briek getrap. By gesê, jy het nooit vir my gesê druk die knop. Wag, jy nou, dis my storie. Nadat sy vanoggend die kar gestart het en gery het. Nou oké. Nou loop ek hierdie 20 km tot by haar, deur die wind en die weer en die woestyn. En daar's wilde diere wat rondhardloop om te kom tot daar, so dis gevaarlik. Daai is tog nie eens 'n blok nie. Dis nie eers 'n blok. Daar was perde betrokke. Ag, sis tog. Sis tog, staar die kar, staar die kar. Staar die kar. Nou weet ek. Vir my ja. sis tog hè. Nou stap ek al hierdie pad tot by haar, kom by haar en ek klim in die kar en ek start die kar. Sy, toe ek vir haar sê, trap jy die briek as jy die kar start. Nou trap sy die briek, los die briek en dan probeer die knoppie druk. In Nee, plaas ek van druk die knoppie. sy Ek het die knoppie gedruk ja, en dan die op die briek getrap. Nie gelyk nie. Jy het nooit vir my gesê dit moet gelyk gebeur nie. op die knoppie staan die verduideliking hoe dit moet gedoen word. Jy het nie vir my Dit staan. Het ek nie vir jou gesê om te lees op die duidelike knoppie wat daar is nie? As jy nie weet nie, nou bel jy eers jou man in plaas van lees wat op die flipping knoppie staan. Nou het ek 30 km geloop het deur die wind en die weer en is oorlog betrokke en alles goed is die kar nou gestart, kop sy my om met Kentucky. Maar sy is vergewe, want Kentucky is lekker. Okay, as a South African, I would like to explain to our Aussie counterparts what footy looks like to us. Or footy looks like to us. This is what we see when we watch footy. When you guys also think, oh yeah, we see this.